Welkom by Finans Uitsending. Ek gesels nou met Wouter Wissels, parlementslid van die VF+ Plus, wat gister die chaos in Senekal eerstands ervaar het. Wouter, welkom. Dit gelyk of die betoging aanvanklik vreedsaam was en toe het iets fout gegaan. Wat het fout gegaan? Ja, ek dink dit is dit is belangrik om nie die hele byeenkoms van gister as gewelddadige te wil aanbied nie. Die meerderheid daarvan was vreedsaam. Die meerderheid daarvan was mense van alle kleure wat bymekaar gekom het om die erns van plaasaanvalle en hierdie landelike geweld ook dan aan die groot klok te hang en om eenheid te wys teen opsitte daarvan en ek dink dis uiters belangrik om daai perspektief te hou dan moet 'n mens wel sê dat daar frustrasie is dat daar hartseer is en veral in daai gemeenskap dat daar ook vrees is want die vraag waarlik maar is nie meer of jy is 'n slagoffer van landelike geweld en van plaasaanvalle en plaasmoorde gaan wees nie maar die vraag word nou wanneer gaan jy daai uh, slagoffer wees en dit is wat boere se frustrasie laat oorkook en dit is wat gelei het tot wat toeweel um vir die randjie vol gedoen is um, uit frustrasie uit ons weet wat gedoen is maar hoe gevaarlik was die situasie ek het dit kon uitgebarse het in bloedvergieting Ek dink geweld is nooit die antwoord nie en daar is met geweld nooit wenners nie daar is net verloorders en dit is wat ons wel sê alhoewel die begrip moet daar wees vir die frustrasie van die boere en dan ook moet daar ook gekyk word na hoe die polisie plaaslik dit hanteer het. Die polisie het ook mense se lewens in gevaar gestel deur om heeltemal nie die situasie te ontlont nie, maar erger te maak deur om met waans en jalas in mense in te jaag, uh, waar vrouens en kinders se lewens selfbedreig was wat niks daarmee te doen gehad het nie, en dit het net gelei tot meer geweld of meer frustrasie en dit het die die pot net heeltemal laat oorkook. Vader, hoe sou jy in die algemeen die verhouding tussen die Landbougemeenskap in Senekal en die polisie daar uh, beskryf? Is dit altyd gespanne of is dit gewoonlik heel gesond? Ek dink in daai omgewing en in daai distrik is veral wat vee diefstal betref, daar 'n baie groot frustrasie by die gemeenskap omdat die polisie nie optree soos wat hulle veronderstel is om op te tree nie en voorkomend op te tree nie. En as jy ook na hierdie geval kyk, na hierdie moord Um, was dit na bewering mense watlede is van hierdie Veldiefstal syndikaat wat die moord gepleeg het. En dan is daar bewyse dat daarna na bewering polisielede is wat betrokke is by hierdie syndikaat. En dit maak natuurlik wrywing tussen die polisie en die gemeenskap en veral omdat die polisie en die valke onder wiese aandag hierdie bewyse al gebring is, nie optree nie. Mag dit dat hierdie spanning net oorloop en oorkook. Was die bewyse vervat in die verslag wat die plaaslike landbouunie in Januarie aan die polisie gestuur het of het jy van die bewyse self al onderoog gehad? Ons het begin kyk na die bewyse en ons wil graag die saak verder vat want dit is onaanvaarbaar dat uh soos wat jy sê die verslag is al in januarie oorhandig aan die volke met redelike konkrete bewyse maar daar is nog geen ondersoek gewees nie, daar's geen optrede nie en daar's baie beweringstans dat selfs van die verdagtes in hierdie moordsaak wat nog nie vasgetrek is nie dat van hulle wel ook uh polisielede is en dit bly natuurlik tot die frustrasie en die konflik tussen die polisie aan die een kant in die gemeenskap en dan natuurlik die uitsprake van die minister wat uh, nou weer dadelik optree en dadelik sê dis onaanvaarbaar en het veroordeel die geweld wat by die hof gebeur het maar hy het glad nie die moord veroordeel nie. Hy het nie dieselfde erns geneem. Dis die dubbele standaarde. Hy het ook nie dieselfde, jy het verwys na die EFF net nou. Hy het nie dieselfde opgetreende verklaring uitgereik en die EFF veroordeel en die, die ondersteuners van die EFF veroordeel ten opsigte van die saakbeskadiging waarbij hulle betrokke was. Hier so is die dubbele standaarde. En dan is die moed die regering gemeenskap daar die bloed op hulle hande is as hulle nie optree nie en as hulle nie begin hierdie situasie ernstig opneem. Mens moet net daar wees. Sesentoe na EFF vir die landveld nagnes geneem na die bestorming van klieks laas maand. So daar was daar was daar om gevolge, maar vir landelike munis staat hou die polisie 'n landelike veiligheidsplan voor waarin daar geen verwysing na plaasmodde spesifiek is nie. Nogtans sê die polisie, hier is ons bewys, ons wil help. Ervaar die landbougemeenskap die landelike veiligheidsplan as 'n antwoord op hulle bede. Nee in hierdie stadium nie. Die landelike beveiligingsplanne wat die op die tafel was in die verlede, het geval. Een van die groot probleme natuurlik is dat jou landelike polisiestasies glad nie hulpbronne het nie daaroor nie gekyk word. Jy het baie polisiëbeamptes wat regtig wil saamwerk, wat wil hierdie misdaad voorkom, maar wat nie kan nie. Daar's een voertuig vir 'n 100 km radius. Dis net onmoontlik. So daar moet 'n veiligheidsplan op die tafel wees wat samewerking tussen veiligheidsnetwerke van die gemeenskap, van die landbougemeenskap en die polisië daarstel. En dit is op die einde van die dag wat wat daar moet wees, maar eerstens moet daar erkenning van die regering wees dat hierdie 'n prioriteit is. En jy weet die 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 presi heen sê alle misdade moet veroordeel word. Blaasaanvalle is nie iets besonder nie. Maar hoekom dan 'n bende geweld, anti-bende geweld eenheid op die been bring? En dis alwaarvoor ons vra in die gemeenskap vra om op dieselfde wyse te hanteer. Hoe keer die gemeenskap aan Senecaal 'n ramp wanneer die beskuldigdes weer verskyn? Die EFF het vandag 'n uh, leede opdrag gegee om bure wat byeenkom by die volgende verskynings aan te val. Dit so, is uiters om verantwoordelik van die EFF soos altyd en selfs van die ANC jeugliga wat vandag ook gesê het dat die grond behoort nie aan wit mense nie, die grond behoort aan swart mense. Dis daai tipe uitsprake wat rassepolarisasie veroorsaak. Nou ons 'n bijeenkomste gister gehad het van alle rasse. Plaaswerkers is ook slagoffers. Jy het swart boere wat slagoffers is van van hierdie misdade en van hierdie moorde en aanvalle en hierdie tipe polarisasie kan nie toegelaat word nie en dit is uiters onaanvaarbaar. Ons doen 'n beroep op kalmte en ons sê ons moet 'n bloedbad voorkom. Ons lede van uh, oor dit alle gemeenskappe heen waar ons in Suid-Afrika in vrede saamleef. Maar dan moet daar oplossings op die tafel wees en dan moet die regering begin om die gemeenskap en veral die boeregemeenskap ernstig op te neem. Baie dankie Wouter. Dorsnobal wou by ons finansieel uitkom. Ek vra kenners of hulle opgewonde is oor die nasionale vervolgingssag en die valke wat uiteindelik begin om staatskapers inagnus te neem. En is is Magashule volgende. Ook Mbali en Tuli sê einde van dese maand vir John Steinhouse en die stryd aan in die DR leierskapsverkiesing. Ek gesels met haar. Dan Donald Trump is uit die hospitaal, hoe beïnvloed sy COVID-diagnose reeds wilde presidentsverkiesing. Ek is selfs met 'n leier in Amerika bly in skakel.